uitgedrukt is. So dis Mila, een eerste, een tweede en een derde. Het Mila Jackson problemen. I can't believe it. Alweer de derde plek nasionaal. Dit is een Kirsty van Dijk. Oh, nee. Owens, Ja, nee. Pretorius, waarom Pretorius eigenlijk? Waarom Pretorius? Kijk eens maken! Ja, so Mila Jackson ongelukkig. Ja, hierdie ene gaan sy nie klaar maak. Ons hoor van sy kant van staan. Lucas, wat goal. Binnenkant van die baan. Waar is ons lang terug dan sy staan? Kirsty van Dijk uit die eerste plek. Hier kom hy nou, Kirsty van Dijk. Ja, hy het so hard gery. Lekker Daniel! En hy het in die klaar begin loop, want die skielik toe hy probleme en dis hy weer aangegaan. Maar mooi gery. Daniel, word as in die